basis ons deel net met Rosinski. Daai kar draai in, Fila. Twee oulappe vir julle niks minder. Wat prediker? Wie kom preek op so warm dag? Fila, ek soek nie vir moeilikheid nie. Gaan liewers kyk wat jy vir ons ry te maak. Ja, so lank. Middag. Oké. Kan sit goed kry. Wat is baas se besigheid? Sensors. Wat? Die government wil al die mense in die land getel hê. Vir wat? Dat jy nie sy handjie onder sien. Sit sommer daar. Volle name en geboortedatum. Tee, ek kan lees. Ok, jou geboortedatum en naam en volle van? Fila Maria Apols, geboorte op 19 Oktober 1839. In die huwelik bevestig met Selinke Motie, 3 Januari 1959. Waar is jy gebore? Hier, dit was my pa se grond, dis nou op my naam. Kinders, 4 kinders, is dit al? Ons het 5, sy naam is Benjamin. Waar het maak julle lewe? Bietjie koring, bietjie mielies. En wat se kerk behoort julle? Mama, sê jy Benjamin gaan weg as jy met jou woord. Wie se kind is dit? Dis my kind. Kom staan hier, Benjamin. Maar is hulle 'n wit kind? Dis my Hans kind. Staan hier. Kom praat hier met oom. As jy daar praat, dan praat jy met my. Jou Hans kind sê jy, waar het jy hom gekry? Waar kry mens Hans goed? Ek het hom gekry waar sy ma vir hom gelos het. Wanneer was dit? 9 jaar terug, hy was 3. Niemand het jou die reg gegee om hom te hou nie. Nou moes ek hom nou voor die deur laat staan het. Moenie jou probeer slim hou nie. Jy kan hom ons vir die nag straf af gaan doen. Magistraat wat waar was. So te hou jy hom as skelm. Ek het hom van niemand afgesteel nie. Wag 'n bietjie. Hoekom onthou ek nou 'n ander ding? Onthou jy daai kind wat destyds hier agter die bos verdwaal het? Maar kan dit al 9 jaar terug wees? Maklik. Luister die baas dou probeer baas gevangene verskoot. Wag, ek onthou nou al hoe helder dit. Hy seunskind van die Komse bos. Baas, weet baas hoe lyk daai berg? Dis die bergie. Dis berg op berg op berg. En na daai berg is dit bos. Nou waar wil baas hê dat 'n kind van 3 50 myl moet loop en dan moet skoon klere en kaalvoete voor my deur moet kom staan? Kom hier, pad langs gekom het. Wacht wat waar was. Laat die kind uit baas dat jou niks gemaak het. Kom maar, oom gaan niks maak nie. Oom wil net na jou skuitjie kyk. Want hierdie kind sal my snik vat. Dan moet baas kies vandag van my keel afsny. Baas het vir hom in daai boek van baas hom ingeskryf as Benjamin Komoti. En so sal hy bly tot in lente vandaar. Het my belieg. Net soos wat baas daai waarheid ken, ken ek die waarheid. Jy het homself gemaak. Wat mag jy al baas? Baas, los die kind uit. Ek gaan 'n bietjie op nuus na uitvind oor haar die kind wat weggeraak het in die bos. Kom. Maar praat ons weer. Ons sal mekaar weer sien. Môre, hoor. Mr. Kap het na die Van Rooyens gegaan om vir hulle nuus oor te dra dat hulle miskien hulle seun opgespoor het wat al 9 jaar weg is. Al wat hulle nog moet doen is om na die van magistraat te gaan en die seun te gaan uitkies. Ek net kon 'n verkoop of goedkoop of sonder optel. Weet jy wat betaal die skip? Dis af hulle missies. Hoekom maak jy nie eers die balke klaar? Volgende week ek haal hulle weer goed en dan sit jy nog. Ja, maar kan jy nie net vir een keer voel my rug nie? En ja, moes jy nie al vandag gespit het nie? Ek het dit al gister klaar gemaak. Ja. Wanneer gaan daai meisje het sy haar geknip word? Kyk net hoe lyk sy. Nee, sy wil nie. Van wanneer af kan sy maak sê wat sy wil? Die skeer is ook stom. Fuck. Haar geknip word. Kyk net hoe lyk sy. Sy wil nie. Van wanneer af kan sy maak sê wat sy wil? En die skeer is ook stom. Nina? Gaan vraag met dat Mali die papoenpitte wat sy ons beloof het. Sy is nie meer van ons leen nie. Sy is ons geen terug nie. Dit lig sy gevraag dat met dat Mali.
Hoe oud is je kind dan nou? 9. Hoe wil ik met die kind vat? Zaterdag breng ik jou terug, my kind. Ek is bang, man. Jaag weg daar, ou bang. Ek moet nie vir die magistraat baas sê nie, sê vir my heer. Sy hy heer, hè? Moet nou nie vir jou spris onmoeslik hou nie, hy is die wet. Mama, moet saam gaan. Daar is die plek. Wat sê jy as hulle vir jou vra wat jou naam? Benjamin Komodi. Jou ma se naam? Phila Komodi. Jou pa se naam? Selin Komodi. Waar bly jy? Wolwekraal in die Lang Kloof, ons eie groen. Moet jy ma se kind gepraat? Ei nou, ma! Wat nou weer? Die Here het jou aan ma toe betrou. Die Here het my aan ma toe betrou. As hulle vir jou laat skryf, skryf jy op jou mooiste. Ek ken nie meer die 9 maand tafel nie, ma. Oor sommers ma nie bekommerd nie. Sien hoe hulle bring my nie weer terug nie. Die magistraat sal seker maak dat hulle vir jou terugbring. Ma, pak hierdie klein trommelkie nou vir jou in. En as jy nou Vrydag daar aankom, dan trek jy jou nuwe hemp aan. Ja, ma. David leen vir jou sy beste baadjie, maar jy trek dit nie aan. Nee, ma. Ek wil hier moet jou nuwe hemp sien. En as jy koud kry, dan trek jy die ouwe onder aan. Ja, ma. 5 shillings los jy vir onder in hierdie trommel. Maar, dis nou nie vir ingeval. Wat is ingeval? Vir ingeval, hulle vir jou vraag of jy iets het. Sê nou verloor het? Dan voeter ek vir jou. Ek wonne, ben jy dan kies vir die magistraat om jy wil hier sê? Was pa vir die magistraat, toe is die pa was in die tronk. As jy vir die magistraat sê dat jou pa in die tronk was, dan kom al moeilikheid. Mos jy gesê, Sally, ma. Bartha en Elias van der Rooyen het toe na die magistraat gegaan en die seun uitgekies met die blou hemp. Ja? Ek my mors het beskaaf in die skoene van jou. Jy loop jy so os. Kom sit. Kom sit, Lucas. Kom sit. Kom sit hier. Ai, Elias, los toch die kind. Kom sit, Lucas. Los toch die kind, Elias. Bly stil. Geef my tasje so. My goed. Gee hier. Los. Gee. Los. Gee. Wat is jy een? Jy gaan kom by Jan en ek kry vir Jan, ek so sit, ek wacht vir my ma. Pa sê, hy gee ons vandag kans vir my nippe te los, vanmorgen, nepe. Hy is nie my pa. Is, jy is ook as het weggeraak. Ek is Benjamin Komodi van die Langkloof. Sst, hoor jy om, die bos loon jy man, hoor jy om. Vers is van die pad wat Langkloof te loop? Ja, dit pad. Die pad van huis na Langkloof. Vers en loop. Sal jy my wijs om al te kom? Die gaan jou die keel wijs op pad en toe. Die gaan wijs? Ja. Kom. Is hier nie olifantie nie? Man. Jy sê nie die naam nie. Nou wat sê met dat? Jy sê grootvoete. Sê nou die jaag ons? Dat vat jy woon slim. Maar jy het nie gaan met die pad wijs. Dis vinger so toe. Kom nou. Bang. Is ongeskik, man. Kom, gewijs my geheim. Ek dacht, jy gaan my die pad wijs. Dus wat wil jy pad sien? Luister. Jy moet op hoor neek. As pa kwaad word en hy vir die oslip gaan jy wens jy was dood. Luister, ek het 5 shillings. Wat jy waar krijg? Wat my ma vir my gegeet vir ingeval. Wijs, laat ek sien. Dus vraag jy stoel. Ek beloof ek sal ek jou geest het my die pad gewijs. Beloof jy sal my geest die pad gewijs? Beloof. Goed, ek beloof. Wat is dit? My geheim. Hier het ek opgetaan die bos, rest ek allemaal gesteel. Nou, wat sinds s'nachts daan? Niks nie, dit is net my geheim. Net ek weet, net jy weet. Jy snaaks, is dat wat snaaks is? Lucas, wat maak jy? Ek sit. Waar denk jy? Verlang na my ma. Middag, ek is Elias van Rooyen. Dis die Phila Komodi van die Lange Kloof. Ek kom soek my kind. Ek is Selin Komodi, Phila se man. Ja, ek is Elias van Rooyen. Moet nie vir jou sê jy is die skerte van die Lange Kloof nie. Jou kind! Dis my kind wat jylle kom vat, sommer die magistraat. Waar sal jy nie wit kind kom? Sê ek jou kind die baas. Ek sit die magistraat en die government op jou. Waar sal een kind van 3 oor die berg stap en dan moet skoon kleren en kalfvoete voor my deur kom staan? Ek sê die kind moet met sy achterrent van my balke afhaal. Sy achterrent is skooner as joune. Missies,
Ik vraag niet je. Los uit mijn vrouw. Missies, wat het aan dat mijn vrouw dat mij weggeraak het. Missies, ik vraag een makkelijke ding. Wat zeg je gehad? Los uit mijn vrouw. Ga je nou je goeders wat in op of wat? Het is zijn goed, ik heb het voor hem gebracht. Ik zie jou, hij zie je niet. Dat lieg jij. Hij wil eerst met jullie praten. Hij schaam voor jullie. Bas? Denk je nog altijd hij wil met bij jullie breinvullige mensen gebleven? Ja, missies, ik heb voor Benjamin. Het is een van mijn eigen groot gemaakt. En met dat jammerte in mijn hart. Ik zoek niet 10 woorden met hem. En ga nou in die huis en als ik uitkom, dan ga ik wel van jou aftrek. Ga je voet door brein vrouw. Kan ons even niet 1 keer zien die baas? 10 woorden, baas. En ga nou in die huis en ik ga bedankt moordkeer. Ons laat loop, baas, ik zweer. Bartha vertel aan Elias en Lucas dat daar gefluister was in haar oor by die magistraat om hom te kies. Met ander woorde, sy het nie haar regte seun gekies nie. Hy keer toe terug na die komoties om die nuus oor te dra. Dit was de raar! Oké, waar? Ik kan niet meer lachen. Dit is...